Goeiemôre vriende, hartelijk welkom hier in die huis van die Here saam met ons in hierdie ochend. Het is die gebed van ons hart dat u ook in hierdie ochend dan die teenwoordigheid van die Here sal ervaar, dat ons in hierdie ochend daarom ontvanklik sal wees, sodat die Here in ons harte kan inspreek. So daarom mag ons elkeen, terwijl ons al vroeg reeds saam gebid het hier in die kerkgebouw, mag ons dan so ontvanklik wees, mag ons een begeerte hê om dan te verlang naar die teenwoordigheid van die Here. So mag die Here elkeen rijkelijk sien. Namens dan namens die kerk en die volgende afkondigings, ons herinner maar net weer in ons gebedstye in die kwartaaltye. So met andere woorde elke sonderdag waar daar skool is, waar dit nou in die gewone kwartaal is, het ons reeds 'n gebedstyd vanaf 8 uur in die oggende. Dan word ons heerlik bederf met koffie ook en dan partykeer ietsie om te eet ook saam, maar wat ons net heerlik saam kan kuier, maar dit gaan oor die gebed voor die tyd. Wat ons heerlik kan saam bid. Jy hoef nie hard op te bid nie, jy kan heerlik sag saam met ons bid, en dan kan dan saam met ons dan ook naar die Here vertrou vir die dag, en dan ook vir sy werking. As jy slank die skriflesing wil nagaan, ons lees vir oggend tydens die erediens uit Efesiërs hoofstuk 1, dan kinderbediening 9:15 tot 10:15, en dan sal ook vir oggend begin ons dan weer met ons tweede dienste, met die thema van Godse vryspraak. Dit is een heerlijke geleentheid waar ons dan in die woord onderrig, waar ons delf in die woord, waar ons onderzoek doen in die woord, hier sê die woord dit, waar sê dit anderste, dat ons dit dan van verskillende hoeken af kan bespreek, een heerlijke tyd wat ons dan rondom die woord van die Here kan geniet. Dit is een geleentheid ook wat nie net monoloog is nie, maar is een dialoog, so ons allemaal kan saamgesels en ons allemaal kan dan saam in die teenwoordigheid van die Here ook uit sy woord uit leer. Julle kan gerus inkom, hiervoor is nog banke beskikbaar aan albei kante. Goed, ek gaan nou weer iets sê oor, ek is nou by die potjie kos, maar woensdagochtend bid hier om 9:30, aand bid hier om 6:30, jy is altyd welkom, en ons sal het erg waardeer as jy ook hierdie geleenthede bywoon, dan saterdag, ek sal nou weer iets daar oor sê oor die potjie kos, en dan volgende sondagmiddag om 3:00 is het kerkraadsvergadering. Goed, die potjie kos, daar is baie verwikkelinge met die potjie kos, soos wat het nou maar aanneem, so, dit is daarom nou al hierdie saterdag, so daar behoort nie nog te veel dinge weer intussen aan te gepast word nie. So, ons wil hier vraag, bring een extra geldjie saam, want intussen gaan daar nou pudding ook bywees, heerlijke malva pudding en alle beloftes wat daar reeds is. So, kom en bring een paar randjies saam, buiten nou die gelde wat ons nou reeds gesê het, ek dink is R50 per volwassene, R25 vir laerskoolkinders, en dan voorskoolse kinders is gratis. So dan kan jy heerlik saam met ons kom kuier, maar dan net een geldjie saambring dan vir die pudding na die tyd. Jacqueline, excuse, ek het nou weer vergeet. Vra ons donasies vir dit ook. As jy graag iets wil gee vir bestanddele vir malva pudding, so dan is jy meer as welkom met Jacqueline te gesels, boksies vla en wat ook al, want ons kort omtrent, ideelik sê 20 liter. Wat hulle beplan vir die vla, so help ons asblief, as jy iets kan saambring, praat met my net daar, en dan kan jy dit net saambring. Die geleentheid is saterdag wat nou kom, ons wil saam eet om 6:00, so allemaal wat pootjies maak, jy moet asblief jy eie beplanning hee, jy moet asblief praat as jy baie vroeger wil wees, maar ons sal seker hier van 4:00 se kant af, sal ons hier by die kerk wees, as dit vroeger moet wees vir jou pootjie, praat asblief, dan sal ons dit ook hier wees, en dan kan ons heerlik saam kuier. So, ons wil 6:00, 6:30 op die laaste, dan wil ons dan die ete bedien, asseblief. Nou, jy sal nou sien, allemaal wat nou pootjies gaan maak, ek verstaan net nie, want as, ek hou van steak, van die vleisgedeelte, daar is nou van ons wat van die nekke gebruik, en van ons wat die sterte gebruik, ek hou van die middelste gedeelte, waar die vleis is. So, ek gaan die heerlijke steakpot, my vrou gaan my help, dat ons een steakpot kan maak, hoe Martin Gray maak vir ons een lamsnekpot, Kobus Barnard, een beestert pootjie, Skalk Labeskagnie Senior, Skaap Pootjie, Skalk Junior, Bees, amper lees ek Beester, Bees Shorter Pootjie, en dan Dominee Martin maak, oe, dierbaarheid, hy maak iets, en dan Nellis Bota maak vir ons een vleispot. Kan my soender in een pootjie sit? Oh man. JP maak een heerlijke kudupot, en dan is daar een geheimsinnige pot wat ook gemaakt gaan word, waartoe ons julle nooi. Maar, as jy nou so dierie preekies aan my gekyk het, dis allemaal mans wat die pootjies gaan maak, ek reken nou allemaal sy vrouwens gaan hulle my help, maar nergens is een vrou wat gesê het, ek wil een pootjie maak nie. Ons kort pootjies, ons is al by die 90 mense wat gaan bywoon, so
daar is nog, as julle nog wil kom, julle is meer as welkom. So daarom is ons baie bly met die probleem wat ons nou het. Hoe meer mense kom, hoe meer potjies moet ons maak. So ons kort ten minste 2 potjies wat mense vir ons kan maak. En die vrouens is ook meer as welkom om hulle hand op te steek. Wie wil graag vir ons nog 2 potjies maak? 2 persone. Speak now forever hold your peace. Dankie AJ, ek sien daai hand. AJ gaan vir ons 'n pot maak, ek weet nie wat gaan daar uitspring nie. Asseblief help ons, dat ons nog potjies kan maak, anders gaan ons nou probleme hê met al die mense wat kom, ons wil graag vir elkeen 'n heerlike bord kos voorsit, so ons wil nou nie net 'n halwe borde moet gee, omdat ons te min potjies het nie. So help ons asseblief, ek is net bang, Dominee Martin besluit, hy wil 'n volstruispot ook bymaak of so iets. Nog 'n ding met vere aan. So ons moet gewone potte kry vir mense om te kom eet. So help ons asseblief daarmee, praat met hulle as jy graag 'n potjie wil maak. Ons sal dit regtig waardeer. Dan kan ons die dag ook dan saam geniet. Dan volgende Sondag is dit 'n heerlike geleentheid van 'n jeugkinderdiens, 'n jongerdiens wat aangebied gaan word. So die groot mense is nog steeds welkom. Daar's baie van die groot mense wat partykeer meer die kinderdienste, jeugdienste geniet as die kinders self. So volgende Sondag se afkondiging se tema gaan wees Bybel besties. So dit gaan maar min of meer handel oor vriendskappe wat daar was in die Bybel. So daar is 'n heerlike Sondag. Dis hoekom ons dit nou so gedoen het, Dominee Martin, dat ons dan so ons besties kan uitnooi. So ons gaan 'n besties diens hê, so jy nooi nou jou vriende. En daarom gaan dan na die tyd gaan daar nou 'n uitnodigingspamfletjie beskikbaar wees. Dit lê daar agter by die klank, so ek gaan net vra dat die kerkraad dit na die tyd gaan neem en dan gaan hulle by die deure dit vir julle beskikbaar stel. So as jy vriende, familie, wie ook al wil nooi na volgende Sondag se diens toe, dan neem jy 'n uitnodiging en jy gee hulle dit in die hand en jy sê julle is ons vriende, ons wil julle graag uitnooi na volgende Sondag se diens, na die geleentheid. So, kom woon dit by, kom deel dit saam, maar bring asseblief julle vriende en familie of hoe ook al saam, en daar is 'n uitnodiging wat ons jou mee gaan help om die vrymoedigheid te neem om jou vriende te nooi. So ons sien heerlik uit daarna. Dan vriende, donderdagaande is dit 'n heerlike geleentheid van om die skrifte dekodeer, om dit te ontgin, om te kyk wat staan in 'n gedeelte. So Dominee Martin bied dit vir ons aan, elke donderdag aand aanlyn, so jy doen dit van jou huis af, ons stuur 'n skakel op die gemeentegroep, en jy druk op die skakel en jy skakel in daarmee. Dominee Martin hou van tegnologie, so hy gebruik baie tegnologie, partykeer is ons bietjie stadig met die tegnologie, maar ek het nou gesien, donderdag aand toe ons inskakel, as jy die skermpie mooi groot maak, en dan volg jy wat hy doen op sy skerm. Dis baie, baie leersaam. So maak nie saak waar jy is nie, as jy familie, vriende het in die buiteland, kan jy daar skakel vir hulle ook aanstuur, en dan kan hulle ook inskakel, en dan so gevoed word deur die woord van die Here. So dis net 'n diepte studie oor die Bybel. Baie keer lees ons Bybel, dan besef ons nie wat ons lees nie. So nou, dit wat Dominee Martin vir ons doen dan, waarop fokus ons? Waarna moet ons kyk as ons 'n gedeelte lees? As jy dit in jou eie privaatheid, in jou Bybelstudie, in jou aandgodsdienst, hoe ook al doen. En dan kyk ons na wat daar staan en dan ontgin ons dit saam. So dit is 'n heerlike ook, is ook 'n saam geselsgeleentheid wat ons dan saam uit die skrif uit kan leer. So, ons nooi elke donderdag aand, sal die skakel aangestuur word en jy is meer as welkom om dit ook aan te stuur vir vriende en familie. Dan, elke donderdag is al vlytige handswerk, hekelklap hier by die kerk wat Elmarie, elke tweede donderdag, so is dit hierdie donderdag of volgende donderdag? Hierdie donderdag. Ek lees net wat ek gegee word. So is elke laaste en middelste ene. Elke tweede donderdag. As jy sukkel met die donderdag, praat met Elmarie. As jy by die kerk kom en hier is nie mense op die donderdagoggend nie, dan is dit nie daai donderdag nie. Dan moet jy net die volgende donderdag weer kom, dit sal daai donderdag wees. So, dis elke tweede donderdag is daar heerlike saamkuier vir die vrouwe, wat hulle dan kom hekel en bietjie handwerk saam kom doen. So, daar is baie dinge wat ek nou al gehoor het, wat Elmarie ook beplan, wat hulle graag wil doen,
en dit ontgin, so dit is niks eintlik met ons as kerk te doen nie, dis iets in haar hart uit, wat hulle dan 'n perseel gesoek het, 'n spasie gesoek het vir die klomp vrouens om saam te kom, so hulle gebruik nou die kerksaal, dan kuier hulle net heerlik saam, so as jy graag net wil kom saam kuier ook, jy is meer as welkom, en dan is dan koffie en thee, jy moet net jou eie beker saambring, en dan bring een dingetjie, bring genoeg, so dat jy met die ander ook kan deel, en dan geniet jy dit heerlik saam, en dan geniet hulle ook in die teenwoordigheid van mekaar, wat een heerlijke geleentheid kan wees. Dan die vrouwekamp, ons herinner maar net weer 11 tot 13 oktober, daar is verskeie van jy wat al reeds gesê het, dat jylle wil saam gaan, so praat asseblief as daar nog iemand is, wat nog nie gesê het, hulle wil gaan nie, as dit vir jou financieel nie moontlik is om te gaan nie, praat asseblief, moet nie laat die finansies jou verhoed om te gaan nie, ons sal rarig, ons sal een weg vind, waar ons mekaar kan help, so dat elkeen wat wil gaan, dit moontlik voor sal wees, om te gaan en om het te kan bywoon. 11 tot 13 oktober, die vrouwekamp, en dan kan jy ook gerus met Jana net gesels, om 'n bespreking met haar te doen, asseblief. Dan vra ons voorbidding, die inhoud van ons gebedsbak, ons gesin, ons huwelike, ons kinders, bid asseblief ernstig vir oom Martin Martens, hy is opgeneem in die hospitaal met 'n gebreekte heup na hy geval het, intussen het hy ander probleme in die hospitaal gekry, wat hulle nou eerst moet hanteer, voor hulle die heupvervanging kan doen, hy is gisterand oorgeplaas van die gewone saal af, na die hoesorg eenheid toe, as gevolg van die suurstofvlakke in sy lichaam, so bid asseblief ernstig vir hom, daar is maar baie kommer oor sy gezondheid, die dokter het self ook gesê, hy is baie, baie ernstig siek, so bid asseblief vir hom, bid ook vir die familie, dat die Heere ook sal deerdra, en bid is ook vir Roosaanstein, vir klein Martin Duplessis, dan oom Johan Botha het dankie gesê vir allemaal vir die gebede, hy waardeer het uit sy hart uit, en hy bedank elke ene, hy is bezig met behandeling vir sy kanker, en daarom sê ook dankie dat elke ene ook vir hom bid. Dan ook vir oom Jaapie wat volgende is, bid nog steeds saam vir hom, vir Tannie Ethel, en dan ook vir Wanda, vra ons dan voorbidding voor. Dan, verjaarsdag in die week wat voorlee, heerlike klomp wat verjaar, Psalm 106 vers 48 sê, geloofd sy die Heere, die God van Israel, van ewigheid tot ewigheid, en laat die hele volk sê, Amen, Halleluja. Mag jy dan so in die nuwe lewensjaar die teenwoordigheid van die Heere op hierdie besondere manier ervaar, en mag die Heere ook ryklik seën, en mag jy lewe dan so 'n loflied, 'n Halleluja, tot eer van die Heere wees. Die 22ste verjaar binne net Wolfaard, en Lusandrij verjaar dan ook, die 23ste is Adeline Bender wat verjaar, die 24ste Brandon Gilchrist en Angelique Labuschagne en Bram Burger, en dan die 26ste verjaar Jan Tlooi en Bram Lombard. Baie, baie geluk met al die verjaarsdag, mag die Heere ryklik seën. Baie, baie dankie vriende, dis nie al die afkondigings nie. Ja. My vrou hoef nie baie te praat en dan kom ek achter waar oor het gaan. Ach, Domie, Martin en Jacqueline, wil jylle staan of jylle voor en toe kom? Wat verkies jylle? Ach, kom staan hier so. Ons is die Heere baie dankbaar dat Martin verlief geraak het. En in die kerk is het redelijk ingewikkeld om verlief te raak. Dit is nie net van ek raak verlief, ek wil trou nie, daar is baie toestemmings wat jy moet kry, baie commissies wat jy moet gaan sê, baie commissies wat jy moet hooreed, oor hoekom jy wil trou, so ons is die Heere dankbaar, dat die Heere hele paie ook met mekaar laat kruis het, die commissies is nou reeds afgehandel, hulle het toestemming gekry, so hulle word dan volgende week in die huwelik bevestig hier, so. Al by die ouwers het gesê, hulle mag nie vinnig trou nie, so ons gaan kyk hoe lang gaan hulle uithou, maar baie, baie geluk van ons hele gemeente af, mag die Heere julle ryklik seën, mag die Heere voorsien in elke behoefte, mag die Heere gee op die regte tyd, dat allemaal kan saamstem in die families ook, maar julle moet net omdat is julle trouwe, julle sê net vir hulle en hulle dag net op, so, ouwers vergewe baie makkelijk, so, moet nie bang wees nie, maar baie, baie geluk van ons allemaal af, mag die Heere julle ryklik seën, baie geluk. Goed vrienden, ek gaan nou laat ons weer drie liedere saamsing ter voorbereiding vir die bediening van die woord van die Heere. Met die eerste lied wat ons gaan saamsing, gaan ons geleentheid dan gee ook vir die opneem van die collecte.
U sal sien ons het nou deesdae die gewoonte wat ons die kollekte opneem en dan sal een van die kinders wat ook saam opneem. Die kind wat rondloop met die bord is vir die kinderbediening se kollektes. So hulle vra nou gewoonlik vir die kindertjies wat ook 'n kollekte gebring het om dit daar aan te plaas ter stuiwing van hulle fondse wat hulle ook maar nodig het, maar dat die Here ook dan daardie fondse in ons gemeente sal seën en ook sal gebruik. So kom ons staan, dan sing ons die drie liedere heerlik saam. Met die eerste lied is dan die opneem van die kollekte en daarna gaan ons dan eers net 'n gebed saam doen en dan sing ons die ander twee liedere. Kom ons bly net so staan. Dan maak ons ons harte stil en dan bid ons saam. Here, baie dankie vir u genade. Dankie Here vir u liefde. Dankie Here vir u bemoeienis met ons. Dankie Here dat u ons so onbeskryflik liefhet. Dat u selfs Here u eie seun nie gespaar het nie. Maar dat u dan so as die Vader die seun vir ons gestuur het om vir ons sondes versoening te kan doen. Daarom Here, dankie vir die manier wat u dit gedoen het. Dankie Here dat ons dit nie self hoef te verdien nie, dat ons dit nie self kan verdien nie. Maar Here, dat ons alleen ons afhanklikheid van u kan verklaar. En Here, terwyl ons vandag hier saam is, is dit die gebed van ons hart. Here, dat hierdie liefde van u, Here, deur ons lewens sal werk. Dat ons dit self sal ervaar, maar Here, dat ons ook die liefde met ander sal deel. Dat ons, Here, deur ons lewens, Here, u liefde sal uitstraal. Here, open ons harte. Gee dat ons sal bewus wees van u teenwoordigheid in hierdie oggend. En gee, Here, dat ons lewens u naam sal verheerlik. Here, ons lewe in uitdagende tye. Here, ons besef ons afhanklikheid van u. En daarom, Here, slaan ons oop op na die berge. Want waar sal ons hulp vandaan kom? Ons hulp is in u alleen, Here. U die Skepper van die hemel en die aarde. Gemeente, genade, barmhartigheid en vrede word geskenk van God ons Vader en Jesus Christus ons Here deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Baie dankie, u kan nou die sitplekke inneem. Vriende, ek wil u nooi om saam met te blaai in die woord van die Here na Efesiërs hoofstuk 1. Nou die brief wat Paulus dan skryf aan die gemeente van Efese wat 'n hawestad was, is 'n indrukwekkende brief, 'n brief wat ons oproep dat ons sal besef die genade wat ons in Jesus Christus het. Met ander woorde, dit wat God vir ons gegee het, moet ons as mens aanneem in hom, sodat ons volkome kan wees, vir elke goeie werk volkome toegerus, en daarom herinner die Here ons in die brief van Efese, dat ons dan sal besef, maar ons is die bruid, Christus Jesus is vir ons die bruidegom, wat vir ons gesterf het, wat sy lewe vir ons gegee het, maar nie net sodat ons kan hemel toe gaan nie, sodat ek en jy as mens ook 'n verskil kan maak, en daarom sê die Here dan ook vir ons, in die laaste hoofstuk van Efesiërs, dat hy ons selfs wil toerus, sodat ek en jy 'n lewe sal leef wat oorwinnend is. So met ander woorde, die Here gee vir ons alles wat ons nodig het. As ons die Here net daarvoor wil vra en dat ons die Here daarvoor sal vertrou. Die gedeelte wat ons gaan saam lees, vriende, is 'n baie besondere dogmatiese gedeelte, leerstellig. Maar daarom wil ek hê ons moet leer uit dit uit. En is nie net vir ek moet kopkennis opdoen nie, want dit gaan nie daaroor nie. Maar hier wat die Here vir ons wil kom leer, moet in my hart weerklank vind. So met ander woorde, ek moet besef, dit wat die Here vir ons skryf, is van toepassing op my lewe. En dit gaan nie oor ouderdom nie, dit gaan nie oor geslag nie, dit gaan oor niks anderste, as dat jy net mens is nie. Want so lief het God jou gehad, dat hy dit vir ons gegee het. So daarom is ons hier saam. Nie net om uit 'n tradisie te wees, nie net uit 'n gewoonte uit, nie net van, ek is nou maar hier, want my ouers het my saamgesleep na hierdie kerk toe, en nou moet ek nou maar hier kom sit nie. Maar, ek moet besef die voorreg wat ek het, dat God, Skepper van die hemel en die aarde,
sê dat as ons in sy naam vergader, soos wat ons al reeds gedoen het, dat hy self hier teenwoordig is. En daarom besef ek die groot voorreg wat die Here vir my kom gee in hierdie oggend, dat ek net my hand kan uitsteek en dat hy my lewe kom verander. Ek kan nie en ek veralgemeen nou, ek kan nie tevrede wees met my lewe soos toe ek hier ingeloop het nie. Want dan sê ek, ek het die Here nie nodig nie. En ek sê nie ek het die Here nodig, want daar's bekommernisse met ander vriende en familie en wie ook al nie. Ek kom hier en ek sê, Here, ek is hier om van U te leer. So daarom mag dit ons elkeen se begeerte wees. En as jy dieselfde uitloop as wat jy ingeloop het, het jy die Here gemis in hierdie oggend. So mag ons die verantwoordelikheid neem vir ons eie lewe. Here, kom leer my in hierdie oggend. Ek wil u nooi om saam met te blaai, Efesiërs hoofstuk 1, en ons gaan die eerste 14 verse van hierdie gedeelte met mekaar saam lees. Paulus, een apostel van Jesus Christus, deur die wil van God, aan die heiliges wat in Efese is, en die gelowiges in Christus Jesus, genade vir julle en vrede van God ons Vader, en die Here Jesus Christus. Geseend is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemele in Christus, soos hy ons in hom uitverkies het voor die grondlegging van die wêreld, om heilig en sonder gebrek voor hom in liefde te wees, deurdat hy ons voorbeskik het om ons as sy kinders vir homself aan te neem deur Jesus Christus, na die welbehae van sy wil, tot lof van die heerlikheid van sy genade, waarmee hy ons begenadig het in die geliefde. In hom het ons die verlossing deur sy bloed, die vergifnis van die misdade, na die rykdom van sy genade, wat hy oorvloedig aan ons bewys het in alle wysheid en verstand, deurdat hy aan ons die verborgenheid van sy wil bekend gemaak het, na sy welbehae wat hy in homself voorgeneem het, om die volheid van die tye te reël, met die doel om alle dinge wat in die hemele, sowel as wat op die aarde is, onder een hoof in Christus te verenig. In hom, in wie ons ook een erfdeel ontvang het, nadat ons van tevore daartoe verordeneer is, ooreenkomstig die voorneme van hom wat alles werk, volgens die raad van sy wil, sodat ons kan wees, tot lof van sy heerlikheid, ons wat reeds tevore op Christus gehoop het, en wie julle ook, nadat julle die woord van die waarheid, die evangelie van julle redding, gehoor het, en wie julle, nadat julle ook geglo het, verseël is met die Heilige Gees van die belofte, wat die onderpand is van ons erfdeel, om sy eiendom te verlos, tot lof van sy heerlikheid. Ons lees net tot daar, uit die wonderlike woord van die Here saam. Nou vriende, ons thema vanuit hierdie gedeelte is ons is in hom uitverkies. Ons is in hom uitverkies. Vers 4 van ons geleesde gedeelte sê, soos hy ons in hom uitverkies het voor die grondlegging van die wêreld, om heilig en sonder gebrek voor hom in liefde te wees. Nou laat ek eerst net eers sê, uitverkiesing het geheel en al niks te doen met jou saligheid nie. Nêrens in die Bybel praat die Bybel enigszins dat uitverkiesing te maak het met die redding van jou siel nie. En nou gaan ek 'n ander stelling maak, behalwe dit wat ons nou saam gelees het, wat hy die twee by mekaar geplaas het. Maar, kom ek stel jy net eers gerus, God het nie gekies, God het nie besluit wie hemel toe gaan en wie hel toe gaan nie. So met ander woorde, as God gekies het wie hemel toe gaan en wie hel toe gaan, kan jy maak net wat jy wil met jou lewe, goed of sleg. As God bepaal het jy gaan hemel toe of hel toe, dan sal dit op die einde so wees en jy het geen sê, jy het geen insê daartoe nie. Ek kan dit nog steeds nie verdien nie, dit verdien, verstaan ons baie duidelik van die woord van die Here uit, maar die voorreg wat die Here vir ons gee,
is dat hy dit vir ons allemaal gedoen het, en ons gaan later weer daarby kom stilstaan. Uitverkies, recht deur die Bybel, is die wonderlike voorreg wat die Here aan iemand kom toevertrou het. Die volk Israel was die uitverkore volk van God gewees. Uitverkore in die sin, nie dat hulle allemaal hemel toe gaan nie, maar uitverkore in die sin, dat die Here hulle spesiaal uitgesonder het, afgesonder het, sodat die Here deur hulle kan werk, sodat hulle vir die res van die wêreld kan wys. Maar ons dien nie afgode soos wat julle maak nie. Ons vertrou 'n God wat ons nie met die oog kan sien nie, maar wat daadwerklik in en deur ons dan werksaam is, soos wat ons hele geskiedenis daarvan getuig, wat almal daarvan weet. Die Here het hulle uitverkies om vir die wêreld te kom wys, daar is 'n lewende God. Die Here kies vir Maria as die aardse moeder van Christus. Die Here kies vir Paulus, 'n uitverkore werktuig in sy hand, om dan baie sendingwerk te gaan doen en baie van die Nuwe Testamentiese boeke vir ons op te skrywe. In ons geleesde gedeelte is dit baie duidelik om daarop te let, dat daar telkens 'n frase herhaal word wat sê, in hom. In hom is die enigste plek of ek nou kind van God is en of ek nie kind van God is nie, wat ek moet besef waaraf my volkome voorsiening is, waaraf my 'n volkome vrede in hierdie wêreld is. Jy sien vriende baie kere, dat dink ons, hierdie lewe gaan oor wat ons het, wie ons vriende is, en oor hoe ek, nou wil ek het probeer verwoord, oor hoe ek voel oor die omstandighede. En dit hang gewoonlik af van, hoe laat my vriende my voel? Doen my vriende dieselfde, en ek gaan nou maar oor praat, verkeerde goeders is wat ek doen. Is dit vir ons lekker om in mekaars geselskap te wees en dit te doen wat nie tot verheerliking van God is nie? Dit is nie die regte plek nie. En daarom hierdie vandag, hierdie boodskap, dit wat op my hart is, dat ons sal besef die enigste plek van ware vrede, van 'n plek waar ek onvoorwaardelike liefde kan ervaar, is in hom, dat ek 'n begeerte sal hê as kind van God, om in hom verborge te wees. Met ander woorde, ek is in hom. Die woord sê vir ons, hy kom woon in ons. Maar nou vat Paulus dit 'n tree verder. En hy sê, alhoewel Christus as kind van God in my kom woning maak, kom wys Paulus vir ons die voorreg wat ek as kind van God het, om in hom te wees, waar hy my hele wese omhels, waar my hele bestaan oorgaan oor, ek wil in die Here wees, dat het my hele lewe sal oorheers. Dit is die besluit wat God geneem het voor die grondlegging van die wêreld, dat hy ons in Jesus Christus wil aanneem as sy kinders, dat hy ons in Christus Jesus wil seën met alle seëninge, alles wat ons nodig het in ons lewens. Die gekose weg wat hierdie gedeelte nou vir ons kom uitspel, is dat Jesus Christus dan die weg, die waarheid en die lewe vir ons is. Dat dit die uitverkore manier is hoe daar 'n verhouding met God bewerkstellig kan word in ons lewens. God weet van alles wat verkeerd is in hierdie wêreld. En daarom juis hierdie uitverkore besondere manier van God se voorsiening, van God se betrokkenheid, van God se bemoeienis met ons as mens. Johannes 3 vers 16, wel bekend aan ons allemaal, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, weer die gedagte in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Die eerste gedagte, en ek wil net twee gedagtes met u deel in hierdie oggend. Ons is in hom gered. Nou ek het nou reeds genoem dat in hierdie geleese gedeelte uitverkiesing wel te doen het met die redding van ons siele, en daarom wil ek dit graag nou net kom verduidelik. Vers 4 en 5, as jy dit saam met my wil lees ook weer, soos hy ons in hom uitverkies het, lank gelede reeds het God besluit
dat dit wat die sondeval kom verbreek het, wil hy op hierdie manier kom herstel. En nou sê hy die manier, deurdat hy ons voorbeskik het, predestined, dat hy dit reeds so vasgemaak het, so besluit het, om ons as sy kinders vir homself aan te neem, deur Jesus Christus, na die welbehae van sy wil. So met alle woorde, wat die Here nou vir ons kom sê, waaroor hierdie ons is in hom uitverkies, dat die aanneming wat God gesê het, wat hy na ons toe wil uitreik as mens, wat in sonontvanging gebore is, dan reik God na ons uit, en die manier hoe God daar die verhouding herstel, is die uitverkore manier, is deur Jesus Christus, dit wat hy vir ons kom doen het aan die kruis. Wie is hierdie ons? Titus 2 vers 11, baie duidelik, want die redding genade van God het aan alle mense verskyn. Hoekom het die redding genade van God aan alle mense verskyn? Hoekom praat die Here met geredde, ongeredde mense, om hulle te nooi om met hom 'n verhouding te hê? Hoekom is daar 'n stemmetjie in ons lewens, wat ons kort wil voel of ons wil, daar is iets nie reg in my lewe nie, daar is iets wat ek moet reg maak in my lewe, hoekom het ek daardie ervaring in my lewe? Daar is twee gedeeltes wat ek graag wil voorhou. Psalm 51 vers 7 is waar David sy sonde wat hy gedoen het gepleeg het met Batsheba besef, en dan sê hy, in ongeregtigheid is ek gebore, en in sonde het my moeder my ontvang. Met ander woorde, in ongeregtigheid, is ek nie in 'n regte verhouding met God geplaas, as ek het baie eenvoudig kan probeer verduidelik nie. So met alle woorde, van my geboorte af, die manier hoe ek hier geboor is op aarde, is met die duivel as geestelike vader, sê die woord van die Here vir ons. Met alle woorde, ek word nie gebore as kind van God nie. Ek word hier op aarde gebore in sonde. Romeine 3 vers 23, want allemaal het gesondig, en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. So met alle woorde, jy word gebore in hierdie aarde, sonder 'n verhouding met God. Maak nie saak wie jou pa, wie jou ma, maak nie saak wie jou familie is nie. Maak nie saak hoeveel daarvoor gebid is, tydens die swangerskap nie. Elkeen van ons word in sonde ontvang en gebore. Hierdie is nie 'n boodskap nou maar net vir, ek gaan nou maar eendag as ek oud is, dan sal ek nou maar kyk wat ek hiermee gaan doen nie. Hier is die begeerte van elke ouer se hart. En dis waarom die doopbelofte gaan. Dat ek as ouer neem die verantwoordelikheid, ek bring my kind en ek maak 'n belofte met die Here. En ek beloof die Here dat ek gaan my kind leer dat my kind in sonde ontvanging gebore is. Dat ek my kind gaan leer, maar Christus Jesus het vir jou aan die kruis gesterf, het vir jou die prys betaal, het dit reeds vir jou gedoen, maar jy, my kind, moet dit self aanneem, en is die grootste voorreg wat enige ouer kan doen, 'n belofte wat ons met die Here maak. Ek wil nie nou vra, kom ek vra, onderhou ons ouers dit nog? Of het ons maar gedoop omdat ons moet doop. Jou kind kry nie sy naam of haar naam met 'n doopgeleentheid nie, binnelandse sake help jou daarmee. Die doop gee vir ons die voorreg om in te tree vir my kind, omdat ek besef hoe belangrik dit is. Ek kan my kind nie beskerm nie. Ek kan nie vir my kind seker maak dat hy gaan enig hemel toe nie. Ek sit vanoggend vroeg terwyl ek voorberei, en my foon, daar kom 'n boodskap in, en ek sien iets op my foon, en dis nou mense wat ons lang terug al ontmoet het, wat ons baie lank al ken, en op haar foon het sy nou 'n hulde blyk aan 'n kind, graad 8, wat gesterf het. Hulle het nou nie gesê hoe die kind gesterf, of wat het gebeur, of wat ook al nie. 13, 14 jaar oud, die kind is oorlede. As daardie kind nie 'n keuse gemaak het nie, is daardie kind vir ewigheid verlore. Is daai kind nie hemel toe nie. Dit gaan nie oor, jy het 'n oulike lewe nie. Dit gaan nie oor, jy verkoop al jou goeders nie, jy gee dit vir die armes nie. Dit gaan oor niks, wat jy doen in jou eie krag uit nie.
Dit gaan alleen oor, Here, ek het U nodig. Here, ek aanvaar dit wat U vir my kom doen het aan die kruis. Here, ek het dit nodig. So met ander woorde, dit gaan oor 'n besef, ek kan myself nie red nie. Hoe word ek 'n kind van God? Romeine 6 vers 23, en nou spreek hy beide geleenthede aan, want die loon van die sonde is die dood. Ek wil nou amper sê, as jy as ouer nalat om jou doopbelofte na te kom, dan hoop ek maar jy het miskien ergens in jou lewe die regte besluit geneem. Want ek wil nie jy wees, as jy enig saam met jou kind in die hel land nie. Want daai kind gaan nie vir jou liefde betoon in die hel nie. Daai kind gaan vir die res van die ewigheid, sal daai kind jou verwyd, omdat jy nooit die waarheid vir daai kind gesê het nie. So as ons omgee vir mekaar, dan praat ons die waarheid. En daarom hierdie wonderlike uitverkore manier, omdat ons as mens dit nodig het, omdat die loon van my lewe is die ewige dood, is die hel. Maar nou gaan Romeine 6 vers 23 verder, maar die teenstelling, die genadegawe, dit wat jy nie verdien nie, die genadegawe van God, is die ewige lewe, hoor, in Christus Jesus, onse Here. Hoe word ek kind van God? Efesiërs 1 vers 7, in hom het ons die verlossing. En dan sê die kommentaar, en hy verduidelik het baie mooi, hy sê die ransom is paid in full. Precies dit wat Johannes 19 vers 30 sê. Johannes 19 vers 30 is Christus aan die kruis. Na hy nou geslaan is, nadat hy op hom gespoeg is, na hy met die spies in die sy gesteek is, na hy alles deurgegaan het, sonder sonde, dan kom sê die Here vir die skare wat luister, sê Jesus tetelestai. 'N uitdrukking wat beteken, dit is betaal. Die volle prys is betaal. In die Bybelse tyd was daar 'n praktyk gewees, as ek skuld aangaan, dan word my skuld neergeskryf. Ek koop wat ook al. En dan soos wat ek betalings maak teen hierdie skuld, word het aangeteken op hierdie skuldbrief. Tetelestai is die term wat hulle gebruik het, om oor hierdie skuldbrief in groot rooi letters het hulle daar aangebring. En dan het dit beteken dat hierdie skuld wat op hierdie bladsy is, is nie meer daar nie. Dit is vereffen. Dit is nie meer op die skuld nie. Ek het dit nie meer om het te betaal nie. My sonde wat maak dat ek in die hel gaan wees, is opgeskryf. Maar nou sê Christus, tetelestai, jou skuld word jou vergewe in Christus Jesus. Dit is soos iemand wat moord gepleeg het. En nou staan hy voor die regter met hierdie skuldig bevinding, dis reeds voltrek. Nou is hulle besig met die uitspraak, met wat gaan die straf wees daarvoor? En hulle sê, omdat jy 'n lewe geneem het, gaan ons jou lewe van jou eis, jy sal gedood word. En iemand staan op wat jou nie eens ken nie, wat jy self nog nooit eens ontmoet het nie, staan uit die gehoorheid op. En hy sê, ek sal sy plek inneem. Julle kan my doodmaak. En hierdie skuldige ou staan hier voor en sê, nee, ek wil self doodgaan. Nee, ek wil nie, jy moet dit in my plek doen nie. Ek wil dit self doen. Ek wil self gaan doodgaan. Dit klink verregaande. Want as iemand wat vir jou in jou plek die straf sal neem, jy moet dit net toelaat. Jy moet dit net aanneem. Dankie Here vir dit wat U vir ons kom doen. In hom, Efesiërs 1 vers 7, in hom het ons die verlossing. Hoe? Deur sy bloed. Die vergifnis van die misdade na die rykdom van sy genade.
Ek kan dit nie verdien nie. Dit is 'n geskenk wat die Here aan my gee. In die bloed van Jesus Christus, wat hy vir my aan die kruis betaal het. 1 Tessalonisense 5 vers 9 en 10 sê, want God het ons nie bestem tot toren nie, dit was nie Godse skepingsdoel gewees, dat jy hel toe moet gaan nie, maar om die saligheid te verkry, dis die hoop van God, deur ons Jesus Christus, wat vir ons gesterf het. Weer die gedagte van die plaasvervangende sterfte, wat Jesus in jou plek vir jou gedoen het. Veronderstel daar's 'n situasie van iemand wat jou kind voor intree en jou kind daai hofsituasie sonder dat jy dit geweet het sê jou kind hy gaan vir daai persoon sal hy die doodstraf gaan vat. Hierdie krimineel is so bly, hy laat dit toe, maar hy gaan aan met sy kriminele lewe. En later vind jy as ouer uit, wat jou kind gedoen het, jou kind wat niks bekeer het nie, wat hele toekoms voor hom gehad het, en hy betaal die prys vir iemand anderste, sy sonde, sy verkeerd, en daardie persoon gaan net aan met sy kriminele lewe, ek sal baie ontsteld wees, dat my kind se lewe beëindig is, en daardie persoon besef nie die voorreg, wat hy ontvang het nie. Ek dink dat ons miskien 'n klein bietjie van begrip, van God se liefde vir ons, waar God sy seun vir ons gegee het, wat sondeloos volmaak was, wat vir ons gesterf het, maar dan durf ons as mens dit te vertrap. En ek wil dit nie hê nie. Dan verstaan ons, hoekom 'n liefdevolle God mense in die hel gaan werp. Daar word meer van die hel gepraat as van die hemel. As 'n waarskuwing. As 'n besef. Ek moet regmaak voor die Here. Die wil van God is dat alle mense gered moet word. Sonder uitsondering. Maak nie saak wat 'n sonde jy gedoen het nie. God wil dit vergewe. God wil jou kom nuut maak. Johannes 14 vers 6 sê, Jesus antwoord hom, die enigste manier, ek is die weg en die waarheid en die lewe. En dan sê Johannes, en niemand kom na die Vader, behalwe deur hom nie. Die uitverkore manier, hoe daardie verhouding herstel kan word. God nooi ons, Matteus 11 vers 28, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Ek wil oorbeweeg van dat die Here ons in hom kom red. En ek wil kom fokus op die res wat Paulus hier kom oordra, dat ons sal besef die seëninge van die Here. So hierdie seëninge wil ek nou voorhou, nie om jou te ooreed om jou lewe reg te maak nie. Nie om jou te ooreed van, ek wil 'n kind van God word, want ek wil al die seëninge hê nie. Jy moet 'n kind van God word, omdat jy weet, dat jy hel toe gaan, as jy nie hierdie verhouding reg maak nie. En daarom moet het uit hierdie noodsbesef, van my eie verlorenheid, moet ek 'n smagting hê, om hierdie verhouding te herstel. Om, dankie Here, dat jy vir my aan die kruis gesterf het. Maar nou kom, sluit Paulus in hierdie gedeelte al die seëninge in. Dit wat die Here vir ons kom gee, die oomblik wat ons kind van God word. En ek wil hê ons moet dit bietjie uit 'n ander hoek uit benader, as kind van God. En ek moet opnuut net terugkyk in my lewe, en ek moet opnuut net weer besef,
Maar wat het God vir my reeds in my lewe gegee? Want nou gee ek my hart vir die Here, hoeveel jaar dit ook al terug mag gewees het, en nou gaan ek aan met my lewe, en dan is daar baie kere 'n kla in my lewe, 'n murmurering, van ek as kind van God, kry nog steeds so baie swaar, dat ons op net weer sal besef, wat God vir ons kom doen het, en dat ons 'n dankbare lewe sal leef. Ons is in hom, daarom, geseend. Die uitverkore manier om die seëninge van die Here te ervaar, is in Jesus Christus. Efesiërs 1 vers 3. Geseend is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat ons geseën het, hoor nou, met alle geestelike seëninge in die hemele in Christus. Wat behels hierdie geestelike seëninge? Alles wat jy nodig mag hê vir jou hele lewe. Dis nie net groen weivelde nie. Dis nie net van alles gaan voorspoedig wees nie. Ons lewe in 'n wêreld waar die duivel rondloop soos die Bybel, soos 'n brullende leeu en hy soek wie hy kan verslind. Ons lewe in 'n tyd waar die duivel losgelaat is. En nou moet ek en jy 'n keuse maak. Here, al gaan dit met my op hierdie stadium soos in 'n dal van doodskare wee, dan wil ek saam met Dawid in Psalm 23 vers 6 sê, Here, maak nie saak wat die tyd van my lewe is nie. Here, of het goed gaan of sleg gaan, ek wil die altyd Here met my lewe loof. Want het gaan nie oor my omstandighede nie. Dit gaan nie oor wat ek het, wat my vreugde bepaal nie, maar het gaan oor ek is in U verborge, en daarom, Here, wil ek U naam kom loof, en wil ek U naam kom prys. Ek besef opnuut, die voorreg wat God vir my gegee het, dat ek in hom uitverkies is, dat Jesus Christus, al het in die tuin van Getsemane nie, Vader, as dit U wil is, laat U die beker by my verbygaan. Waar hy swaar gekry het, om my lewe neer te lê, om vir ons, wat het nie verdien nie, die prys te betaal. Die soldaat steek om in die spies, en die sy, en nog steeds bid Jesus, Vader, vergewe hom, want hy weet nie wat hy doen nie. Hierdie noodsbesef, wat in Christus se lewe was, om nie as mens te wil vashou aan dit wat hy het nie, maar om dit prys te gee vir ons. Dankie Here daarvoor. Dan sê vers 4, om heilig en sonder gebrek voor hom in liefde te wees. Ek is baie bly, Paulus het gesê eers om heilig, want almal van ons wil altyd sonder gebrek wees. Om heilig. Jy sal moet opstaan en die regte besluit te neem. Jy sal moet opstaan en 'n bietjie ruggraat kry. En nie net altyd inwillig in alles wat verkeerd is nie. Maar dat jy soos God wil wees, om nee te sê vir sondes. Jesus Christus, 40 dae lang vas hy. Hy word uitgelei deur die duivel, deur Satan, om hom te versoek. Met al hierdie beloftes van voedsel, van heerskappy, van alles wat hy vir hom wil gee. En die duivel gebruik Bybel terwyl hy hom versoek, net soos met Eva. Maar hy los gedeeltes uit. En Christus vul dit heeltyd aan. En Christus sê vir hom, my wil is nie voedsel en tydelike dinge nie. Maar my voedsel is om die wil van God te doen. En daarom kan ek nee sê. Maak nie saak van my persoonlike behoeftes nie. Ek moet nee sê. En ek moet ja sê vir die Here. Daar is nie 'n ander manier nie. As ek ja sê vir goed wat nie heilig is nie. As ek ja sê vir sonde, sê jy nee vir die Here.
die Here sal jou nie seën nie. Jou maatjies se geld sal jy miskien tydelik seën, maar God gaan dit kom terug eis van jou. So daarom, ek wil nie tydelik leef nie. Ek wil nie net vir hier en nou en in dit vaskyk nie. Ek moet die regte besluite neem, al is dit partykeer moeilik. En dan sê hy, sonder gebrek. Sonder gebrek is volkome toegerus. 2 Timoteus 3 vers 17. Volkome toegerus vir elke goeie werk kan ek alles doen. So maak nie saak van die uitdaging nie. Want ek gaan nie wegkom van die uitdagings van hierdie lewe nie. Terwyl ek hier is, terwyl ek asemhaal, is daar uitdagings in ons lewe. Maar nou sê die Here vir ons, dat hy my volkome kom toerus, dat ek sonder gebrek sal wees, dat ek oorwinnend sal kan lewe, maak nie saak van die omstandighede nie. Op grond van my keuse om die regte besluite te neem, om heilig te wil wees, op grond van in hom uitverkies, in hom in staat gestel om die regte dinge te kan doen. Vers 6, as ek dit doen, tot lof van die heerlikheid van sy genade, waarmee hy ons begenadig het in die geliefde. Dit is nog steeds nie ek wat het recht kry nie. Dit is nog steeds nie my besluit wat nou maak dat alles uitwerk in my lewe ten spuite van die probleme nie. Ek is begenadig. En daarom besef ek al net al meer en meer my afhanklikheid van die Here. Dat ek hierdie besluite in hom kan neem. En dat hy dit vir my gegee het. En dan sê die Here vir ons in vers 11. In hom, in wie ons ook 'n erfdeel ontvang het, nadat ons van tevore daartoe verordeneer is, ooreenkomstig die voorneme van hom, wat alles werk, volgens die raad van sy wil. Donderdag, wat ons Bybelstudie saam gedoen het, het ons ook hierby stilgestaan. Met redding, is dit nie net ek word gered nie, ek gaan nou hemel toe nie, maar jy ontvang daar reeds 'n hemelse erfenis, wat nou reeds in my besit is. En daarom pas ek het op, daarom koester ek het in my lewe, daarom is dit vir my kosbaar in my lewe. My verhouding met die Here is my kosbaar, en ek kan nie laat dit skade lei nie. Ek kan nie op die kantlyn gaan staan, en nou maar net sê, ek gaan nou niks doen nie, want net nou gebeur hier iets nie, omdat ek nou net te bang is vir die lewe nie. Ek kan nie asketies gaan leef, en op 'n stilplek waar daar nie ander mense is, gaan lewe, want net nou doen ek sonde nie. Ek moet God genoeg vertrou, met my lewe, om te gaan leef, daarbuite. Daar is baie oulike wêreldse slagspreuke, wat sê, jy het net een lewe, jy moet dit nou leef. Bybels toegepas, jy het net hierdie lewe, waar ons geen beheer het van wanneer het gaan eindig nie. Het gaan nie oor jou ouderdom nie. Het gaan nie oor jou gezondheid nie. Het gaan oor die genade wat die Here vir jou gee. Wanneer is daar die genade klaar? God alleen weet. Maar jou verantwoordelikheid is om nou die regte besluite te neem. Om met die asem wat die Here vir jou gee, die lewe wat die Here vir jou gee uit sy genade uit, dat jy sal leef tot sy verheerliking. Vers 12, sodat ons kan wees tot lof van sy heerlikheid. Ek is hier, nie vir myself nie. Ek is hier vir die Here. Vers 13, in wie julle ook, nadat julle die woord van die waarheid, die evangelie van julle redding gehoor het, in wie julle nadat julle ook geglo het, verseël is met die Heilige Gees van die belofte. Die realiteit van die woord van die Here, kan ek 'n vraag vra? Wanneer is die Heilige Gees uitgestort? Handelinge 2. Toe die Heilige Gees kom verseël. Wat het in die Ou Testament gebeur? Is hulle verseël deur die Heilige Gees? In die Ou Testament, Dawid,
sondig met Batsheba. Psalm 51, ek sou gebore in ongeregtigheid en sonde het my moeder my ontvang. Wat is nou nou voorgehou, Psalm 51 vers 7. Dit gebeur nou nadat David al koning was, nadat hy 'n man na God se hart was. Pleeg hy hierdie sonde. Nou sê David, ek is verlore. Ek besef dit. Ek sou pad hel toe. Want die Heilige Gees het hom nie verseël nie. Maar nou lewe ons in hierdie tyd. Hierdie besondere genade tyd. Wat God nog meer vir die mens kom doen. Waar hy ook sy Heilige Gees gee. Waar die woord sê, hy hou ons toe in sy hand. En niemand kan ons weer uit sy hand uitruk nie. So nou as kind van God, jou sonde maak nie meer, dat jy verlore kan gaan nie. Jy gaan nog steeds hemel toe. Maar wie jou, as jy voor God gaan staan, en God vra jou, wat het jy met my genade gedoen? En jy kyk terug in jou lewe, en jy kyk na jou misbruikte lewe terug, wat jy nie gebruik het tot eer van die Here nie. Die Here gaan het van jou terug eis. Wat vra die Here van ons? Ek moet hoor. Ek moet hoor dat Jesus Christus het sy lewe vir my gegee. Hy het die prys reeds betaal vir my sondes. En as ek nie weet van 'n geleentheid in my lewe, jy hoef nie 'n dag en 'n uur en 'n alles te onthou nie. Maar as ek nie bewus is van 'n geleentheid nie, en nou moet almal mooi luister, as ek nie bewus is van 'n geleentheid in my lewe, waar ek gesê het, Here, ek wil die kind wees, is jou pad hel toe. En ek sê dit met baie liefde van die Here. Ek kan nie toelaat dat my kind op die snelweg speel nie. En ek gaan nie langs die snelweg sê en vir my kind sê, ach boetie, wil jy maar net afkom, nee asseblief. Ek kan jy nie so vra nie. Ek dink ek sal op my kind skree en as ek my kind se arm afruk en ek hoop my kind kom saam met die arm van die pad af. Want is 'n nood. Want ek het nie beheer oor môre nie. En ek wil hê jy moet nou seker maak. As jy nie seker is nie, is jou pad hel toe. Maar, ons is nog hier. God gee jou nou nog die geleentheid om het reg te maak. Net aan te neem. Here, ek wil u kind wees. Dis al wat ek vra. En dan sê die Here, ek moet hom glo. Dis die belofte wat die Here vir ons kom gee in sy woord. Hy sal hom wat na my toe kom nooit uitwerp nie. En dan het ek hierdie voorreg wat die Heilige Gees my kom verseël. Ek wil afsluit met Handelinge 3 vers 19. 'N Baie mooi beskrywende gedeelte wat Lukas nou kom skryf in Handelinge. Hy sê, en hoor hy gebruik twee woorde, hy sê, kom dan tot inkeer en bekeer julle. Hy sê, ek moet besef, ek is verkeerd. Ek moet tot inkeer kom. Ek sit, die verlore seun, Lukas 15, ek sit in 'n ver land, ek het al my besittings deurgebring, al die voorregte wat ek gehad het, het ek verbrand. Nou sit ek in 'n varkhok en ek verlang om my maag te vul met die pele wat die varkie eet, maar niemand gee dit aan my nie. En dan sê Lukas 15, en hy het tot homself gekom en gesê, hoe baie huurlinge van my vader het oorvloed, en hier sit ek in 'n varkhok. Ek sal opstaan, en ek sal aan my vader gaan, en ek sal vir my vader sê, vader, ek is gesondig in die hemel en voor u, ek is meer werd om u seun genoem te word, nie. Maak my soos een van die huurlinge. Kom tot inkeer, besef, ek is verkeerd. Niemand anders is skuld nie, ek neem verantwoordelikheid van my lewe.
Die verlore seun het opgestaan, Lukas 15. En hy het teruggeloop na die vader se huis toe. Sou die besef gemaak het dat hy terug is by die vader se huis, as hy nog steeds in die verland was? Nee, dit sou nie. So, 'n besef van, ek het 'n probleem, is nie die oplossing nie. Ek moet daadwerklik iets doen daaraan. Ek moet dit aanneem van die Here. Hy het opgestaan, en hy is terug na die vader se huis. Die vader het hom van ver af gesien. Die vader het hom tegemoet gehardloop. Hierdie arme kind wat ryk soos varke, en hy omhels hom. En die seun begin met sy relaas. Vader, ek het gesondig teen hemel en voor u, en ek kan nie niks verder gesê nie. En die vader sê, gaan haal vir hom skoene vir sy voete. Die diensknegt het sonder skoene rondgeloop. Hierdie is nie 'n diensknegt nie. Maar alhoewel hy verkeerd gedoen het met sy lewe, gee ring vir sy vinger. Hy is 'n erfgenaam in hierdie huis. Gee mantel wat aan eregaste gegee word. Want hierdie seun van my was dood en hy het lewendig geword. Gaan slag die vetgemaakte kalf. Ras, dat ons saam kan feesvier. Die gedeelte wat uitgepreek is, die dag toe ek my hart vir die Here gegee het as tiener, is Openbaring 3 vers 20. Kyk, ek staan by die deur en ek klop, en as iemand my stem hoor, sal ek ingaan na hom toe en saam met hom maaltyd hou, en hy met my. Die Here gee jou die geleentheid, om saam met jou feest te maal, om te vier, dat jy kind van God word, maar is jou keuse, wat jy moet maak. Mag die Here, en as ek sê, jou genadig wees, nie, mag die Here jou maar oorsien nie, mag die Here, met baie liefde, vir jou onrustigheid gee, as daar onsekerheid in jou hart is. Mag die Here daardie liefde aan jou betoon, dat jy sal seker maak, dat jy erns hiermee sal maak, dat daar 'n verlange, 'n behoefte, 'n begeerte, na die Here sal wees, en dat jy dit van die Here sal aanneem. Kom ons bid saam. Here, terwyl ons hier saam is, Here, herinner ons onsself daaraan, dat U ook nog steeds hier teenwoordig is, Here. En al wat ek kan doen, Here, is net my afhanklikheid van U verklaar. En daarom, Here, wil ek van U vra, Here, dat U ons in genade sal aansien. Here, as ons eers kan praat oor ons as kinders van die Here, Here, dat U ons sal vergewe as ons, Here, nie al ons voorregte besef het nie, maar dat ons, Here, vir U 'n dankbare lewe sal leef, 'n lewe, Here, heilig en sonder gebrek, aan U gewy, Here, dat U vir ons die belangrikste, die prioriteit van ons lewe sal wees. Dankie, Here, al het ons dit nie verdien nie, Here, vergewe U ons, en Here, stel U ons in staat. Maar Here, as ons dan nou kan kom stilstaan, Here, by die wat twyfel, die wat onseker is, Here, ek wil U vra, dat U die nood in die harte sal raak sien. En Here, dat U dan soos wat U beloof, Here, daardie nood sal raak sien. Vriende, ek wil graag net 'n oomblik gee. Terwyl ons in gebed is, terwyl ons oë toe is, nie een van ons kyk nie, ek self kyk nie. Maar net om 'n begeerte uit te spreek, net om jou te help, wil ek die geleentheid gee dat jy jou hand vir die Here kan opsteek. En net sê, Here, hier is ek. Here, ek is nie seker of ek kind is nie. Here, ek is nie seker of ek U kind is nie.
Here, ek wil die kind wees. Dankie, Here, dat ons dan so ons begeerte in erkenning kan kom uitspreek. Here, ons besef, deur die erkenning, Here, word ons nie gered nie. Maar Here, ek moet die begeerte hê om deur U vergewe te word. En daarom, Here, werk in elke hart wat nie seker is nie, Here, dat daar sekerheid sal wees van vergifnis, van U kind wees, en U naam word daardeur verheerlik. Amen. Vriende, ek wil julle nooi om saam met ons af te sluit met 'n baie ou bekende koortjie. Bring my die ou, ou tyding. Dit gaan nie oor wat wie ook al uitdink nie, net die Bybel, dit wat al lank al opgeskryf is, Here, herinner my aan U waarhede. Kom ons dan en sluit ons af met die sing van hierdie lied. Ontvang die seën van die Here. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Amen.